Ja, dis korrek. Lekker julle, jy's nog by nog 'n episode Straf vir Lag. Langs my het ek twee manne. Ek mag sê op en komend, né? Ja. Julle is in die mix. Ek het vir Dassie, baie van julle ken vir Dassie en baie van julle ken vir Jacobus. Dis twee lekker manne in die sangbedryf. Ouens, baie baie welkom. Dankie. Dankie. Voorreg om julle hier te hê en ons gaan bietjie chat oor wat in julle lewens aangaan. Maar ek dink kom ons spring sommer weg, Dassie. Kom ons toets jou humor vandat jy die laaste keer hier was. Oeh, Bring die hitte. okay. Hitte. Nou, so die straf is definitief hitte. Ek weet nie of julle gehoor het nie, maar Temu se pakstoer het afgebrand in Japan, die hele alles. Kinders werkloos. Al die goed wat gaan met dit en ja, ek het nou net al gehoor, ja, dis hulle verwag dis omtrent so R2000 se skade. Altyd. Altyd by julle moeder. Jacobus, terwyl ons gou enetjie vat. Ek het net twee man, maar sommer vir die volgende straf. Gee jy ons sommer ook gee enetjie. Hierdie is vir die werklose kinders in Japan wat ook. Okay. Okay. So ja, deesdae het ek het nie baie lekker gevoel die laaste tyd hier en was toe by die dokter en hy sê ek is baie baie siek. Baie siek. Hy sê ek het leoritis. Ek vra vir hom wat moet ek doen? Hy sê ag nee, jy lê tot jy alright is. En ek het twee uitgehaal. Leoritis. Leoritis, ja. Moet ek een vat vir daai? Vat maar enetjie pel. Kom ons proe. Hy smaak nie. O oh, ja, nee. Nee, hy loop. Dis mooi. Oeh, hy loop oop in twee. Jacobus, kom ons begin gou by jou pel. Vertel ons net gou vinnig. Dis nou maar natuurlik vir mense wat jou dalk nie ken nie, want jy is nou jy begin nou met jou. Ja, ja. Vertel ons waar het jy begin, wat is jou passie? Ons weet, okay nee, ons weet wat jou passie is, waar het dit begin? As jy nie nou al weet nie. Wat soek ek hier? Ja, hoekom is jy hier? Vertel ons, wat is jou passie? Goed brand. My tong is daar. So ek het basies ek het op 16 begin musiek skryf. Dus ek sê die ding is nogal kwaai. Ek like hom. Ja. En ek skryf toe aan. En ek is soos ek kan nie sonder die stront nie. Ek moet net skryf. Moet 'n gitaar by my hê. So toe skryf ek en op 'n dag post ek 'n TikTok en toe gaan die TikTok groot van Demi. Ja. En nou sit ons hier. Ons weet nie wat ons Het hier jy vir maak. Demi gepost op jou TikTok? nie. Nee, Dit is die randomste sangstorie van wat ek al ooit gehoor het. Ons het 'n Ja, maar 'n song gepost en Van Demi. As jy geluister het, sou jy presies weet waarvan ek nou praat. Jy sou presies Ou geweet het het. duidelik nie sy huiswerk gedoen nie. En Pel sê vir my ek moet vir mense sê wat se tipe musiek jy skryf. Nou weet jy geluister, waarvandaan het daai hier daai juk gekom om te begin skryf en te begin sing en iewers het daai passie en daai honger van iemand afgekom. Ja. 100%. So my ma het musiek geswat. Jy sien. En my pa is 'n boer wat gitaar speel. En hulle twee kom toe by mekaar. Toe kry hulle jou Thor. Toe pop Thor uit. En Thor O, is kan het nie. Thor? Ja, Thor. ek is Thor. Dis Suid-Afrikaanse weergawe. Thor. Ek hou 'n Builders Warehouse byl vas en sê, "Okay, hier is ek nou." Thor. Gooi ons met enetjie. Met wat, 'n 'n grappie? Grappie. Bederf ons. Hoekom is 'n taai stuk biltong nie 'n straf nie? Want dit is 'n seëning. Ek wil nie eers lag nie, daai is feite. Dat is juist 'n seëning. Jy sien daai. In ons lewens. Sittertjie, né? Dink 'n bietjie oor dit. Enigiemand moet gestraf word? Natuurlik. Wie? Was dit jy en Das? Ek het my grap gelag. Dasman, vertel ons gou sedert Pro Crew jou laaste gesien het, my maat, is daar dinge wat in jou lewe gebeur het? Baie. Ek verstaan jy, dit is dis dinge wat woorde nie regtig kan beskryf Jy's nie. hoe Maar lank net terug is dit? Ek wil sê dis amper 2,5 jaar. 22 was julle laas hier. Yes. 2,5 jaar. Ja, nee, insane. Die lewe het regtig mooi paaie met my geloop en die mooiste pad wat hy het, Pretoria toe. So ja, ek bly nou Ja, die N1 seker. Ja, straight Dis so mooi up. Ja, ek sê die mooiste pad wat hy het. Maar ja, ek bly nou in Pretoria en voltyds. Ek is nou amptelik voltyds in musiek. So lewe die droom so ver soos wat ek kan, so ver soos wat ek kan bekostig en ja, show waar ek kan show skryf en natuurlik wyne uitgebring intussen en Daar's 'n lekker tune. Ek dink daai tune gaan nog. Nou wat hy klaar doen is, oef, ek luister hom graag. Ja, ag, so ons is blessed om te Maar doen gee wat hom ons kan kans. doen. Ja. Gee hom dink kans ook so. en volgende musiek, nuwe musiek. Nuwe musiek so die Nie te veel vertel 27ste. nie, ons het nog 'n bietjie tyd. Maar het ons nog nuwe musiek wat Ons het nuwe musiek op pad. Wat ek kan sê. Shit. Hierso. Daar is een vir jou. Die hele album ook. Nee, so wat ek kan sê is Alles wat mal is. Alles wat mal het sou. Wat ek kan sê is vir die mense wat lankal luister, is daar is 5 liedjies wat release word. 2 van hulle is die mense wat al lankal vir my volg, ken hulle. Jy behoort hulle te ken. Ja. Jacobus, ek weet nie of jy hulle ken nie, nee. Uit die hart uit. Uit die hart uit. Bederf ons Jacobus. Ja. Ons het blindings. Ek gaan 'n bietjie dieper raak met julle twee nou. Asseblief. Tassie. Ek gaan nou ernstig raak. So, ek sal nooit my oupa se laaste woorde aan my vergeet nie. Kyk so vir my, sê vir my. Hou op daai leer skud jou bliksem. Ek kan nie so goed. Almal. Hierdie goed gee erger sooi brand as wat dit jou mond. Straf is eintlik daar nie. Hy is Die goed is Voel of ek 'n garage party. Ja, Ringie! Schwabi, come on. Squabby. Proudly sponsored by Scrubby Machine. Redder met die wit pil. Ja. Squabby. Scrubby. Gooi pas. Wat 'n goeie ou. Nog niemand het al ooit daai grappie vertel nie. Jacobus, volgende tunes wat opkom in jou lewe, wat kan enigiemand van ons verwag van Jacobus? So ons is baie gelukkig om te kan sê ons het Gat in jou sak 3 weke terug release. Kan ons net sê what a banger. Dankie. Een van legit die coolste music video's voel ek in die Afrikaanse musiekindustrie. Nee, Thanks, Das. nee, shots gewys. Alles, regtig, soos gaan check on haar, soos ek, dis flipping cool. Dankie. Regtig. Waardeer dit. Ek het nou net tips gekry daar. En die liedjie is ook alright. Nou ja, Hoekom das? Ja. Nee, maar ons was ek is baie bevoorreg om my eerste liedjie te kon drop. Die 16de Mei. En ons is verskriklik bly oor hoe die mense hom ontvang het. En ons is opgewonde om te sê ons het nou nog 'n liedjie wat baie naby is aan uitkom. Wat net meer en groter en die storielyn gaan net beter vertel word. En dan werk ons ook aan iets baie groot aan die einde van die jaar. So mense gaan moet dop. Praat ons aan die tipe Desember tune, waarna kyk Ag, ons? ek dink ons praat van Kom ons van sê 'n klomp. ja, een tune is te min vir 'n Desember vakansie. As ek nou so kan aflaai. Okay. Nie vir my so kyk. Okay. Nee, ons Ek hoor kan julle, maar ek hoor julle nie. Ek hoor hom nie. Ek voel Ek het probeer, ou. Wat kry ons van jou af daar sê ek is seker omdat ons jou pad ken, is ek oortuig daar kom iets spesiaal. Ek is doodseker hierdie slag, veral met en ek gaan dalk maar buite my beurt praat, maar jou EP is sterk op pad. Daar gaan vuur en vlamme daar uitkom. Groot dinge. Ek is 100% oortuig, veral onder wie se vlerk jy is en waar jy is en die gemeenskap wat om jou is, maar vertel ons net as jy ons hier en daar kan vertel van wat in daai EP gaan wees en jou reis en woorde Voor en ek moet inspirasies. definitief, nou dat jy praat van die vlek, dankie sê aan soos Appel. 100%. Vir die mense wat nie weet nie, is ruk terug het hy my gekontak en my onder sy vlerk ingevat en my die geleentheid gegee om hierdie EP te kan doen. So my ook die geleentheid gegee om dit self te kan skryf en nou by dit te sit. So it's Hitting Home, een van die treffers. Die ander een is Hitting Kop Dit Toe. klink hard country. Country Afrikaans, lekker. Jy kan sokkie op dit. Moet. Moet kan sokkie op dit. Beautiful. Ja, so die drie liedjies wat julle nog nie gehoor het, is special vir my. Twee van hulle meer as die ander een nie. Die ander een is weer lekker kuierliedjie. Ons moet almal 'n lekker Kom kuierliedjie ons sit daarby gou sit. terug, Jacobus. Sit lekker terug en dan vou jy kap haar in jou hand. Sing dit. Kan ons 'n liefdessong verwag? Nee. Nee. Sit weer regop. Liefde. Ja, die een liedjie gaan oor ek het my hart verloor, maar op 'n plek. Okay. So ja, dis waaroor die een liedjie gaan, is 'n Maar dieper tel hom weer song. op. Maar tel. My hart. Dis 'n goeie vraag. Ja, hy bly daar. Jan Kemp sit. Vat ons huis toe met 'n laaste enetjie. So, wat het vyf tone maar is nie jou voet nie? Nee, asseblief sê. My voet. Jok, het ses tone. Dis die einde van die episode. Hierdie Facts. twee manne is Dassie, is Jacobus. Sê gou vir ons, waar follow ons julle as ons wil weet wat aangaan in jou lewe? Dassie, skiet jy eerste. Alle social medias is Alstassie Musiek. Ek het 'n Facebook page, Instagram page, TikTok natuurlik. En Twitter. Wat van Tinder, Pel? Ja. Gaan Photoshop. Hy is op hy toes. Sê dit gou weer. Feed Finder. Nee, ek joke. Nee, so ja, en alles is onder Dassie Musiek op Apple Music, Spotify, al die streaming platforms. En ook van my kant af en van die ouens van Buffelsfontein se kant af, want oh. Is bevoorreg genoeg om die ouens te kan represent, het ek vir die ouens van Proekraaf af iets saamgebring. Of vir die ouens van Proekraaf, en aangesien ons in die wynwêreld is, het ek vir julle 'n bottel Buffelsfontein Pinotage saamgebring. 'n Bottel Pinotage. Ja, en dan natuurlik vir die ouens wat 'n meer volwasse smaak en 'n meer ontwikkelde palet het as 'n bottel Pinotage, het ek natuurlik 'n bottel wyn. So ja, dis vir julle saamgebring. Enjoy ons saam. Dit sal seker vanaand nog geniet word, jy weet. Fantasties, Jacobus, en sterkte met jou nuwe songs wat uitkom en Dankie. Dan met jou socials, waar kry ons jou in die hande, waar ons jou dop? So ek is Jacobus Musiek op alles. TikTok, Instagram, YouTube, wat is daar nog? Tinder. Facebook Marketplace. Facebook Marketplace. Jy moet 'n show saam. Ons het 'n jou saam doen? Ek dink aan om matte te begin verkoop op Facebook Marketplace, so gaan soek my op Jacobus Musiek. Ja, en dan Jacobus Matte. Jacob's Carpets. Jacob's Kaapspit, wat? En dan ook ja, gaan luister Gat in jou sak. En dan net om baie dankie te sê aan julle albei, julle is awesome en ek bedoel hierdie was amazing. Het ek iets vir julle gebring? Die voorreg was net, ons hoop net om jou weer te sien. Dis al waaroor Natuurlik. vir ons So hierdie is dis ek het bietjie die sak leeg gemaak. gaan. Julle, ons sê vir julle baie dankie dat julle nog steeds kyk. Asseblief gaan volg. Hy het nog iets om vir Het my te gee. gebloed. Hy het my gebloed. Iets vir julle. Sorry, Tom Refense is my vel. Dis hoekom ek jou Deur die gat in jou sak. Los hom maar brief. Weg deur die gat. So weer eens net, ek het iets vir julle gebring. Nou kwater hierdie keer. Bring dit. Die res van die Die jelly res van die beans. jellies. Dit was ons voorreg om julle weer besig te hou. Hierdie is Dassie Jacobus. Dis die einde van die episode. Bederf jouself, jou rowwe bliksem. Gaan jy môre uit? Hopelik beter. Dassie, jy sal weet dis soos 'n zinger wing. Dis die sal ek ding is Almal van ons nog is Mila in die music video nou sê vir So Dit is die plek waarvoor. ja. Jessie, ek weet nie of my antwoord dan die beste was, asseblief. Ja, ideale. Hierdie is die ideale. Ry gou daar in 'n Hoor jy, die drie van hulle saam doen dinge. Ja, dan ja. Die drie van hierdie. Maar goed. Asseblief.